Moet my asseblief nie skel nie, want ek weet julle gaan weer kom vir my. Mense wil nie meer programme koop om dit te herverkoop nie. Ek het dit self gesien. Daar is 'n decline. As jy 'n bemarker is, moet jy 'n nuwe aanslag kry. Jy moet aan iets nuuts beginne dink. Jy kan nie net 'n program koop om te herverkoop nie. Jy moet 'n nuwe storie hê. Jy moet iets beters doen. Jy moet out of the box beginne dink. My naam is Natasha, ek is 'n digitale bemarker. Ek doen al vir die afgelope 2 jaar bemarking van my foon af en verdien 'n baie goeie inkomste in plaas daarvan dat ek vir 'n baas werk. Net 'n paar weke gelede het ek DMS ontdek. DMS het wêrelde vir my verander, want ek het ewe skielik besef dis wat ons mense soek. Ons mense wil uit ons eie talente, ons eie passies profijt begin genereer. Jy wil nie 'n program herverkoop nie. Jy wil nie 'n, soos ek myself noem, 'n digitale smous wees nie. Jy wil regtig waar vir mense wys hoe hulle 'n besigheid kan begin van hulle fone af met dit wat hulle geniet, dit waarvan hulle hou, dit wat hulle reeds ken. As jy daai persoon is en jy wil 'n done for you business in a box hê waar jy jou passie in profijt kan verander met 'n paar kliks, sê vir my gereed in die comments.